Ek wil weer vandag met julle 'n storie deel van oom Louis Giglio. Nou, hoeveel van hierdie volgende feite het jy al gehoor? Olifante drink water deur hulle slurpe, soos met 'n strooitjie, en vleermuise is so blind soos 'n blinde mol. 'n Volstruis kruip weg deur sy kop in die sand te druk. En as jy aan 'n padda vat, sal jy vraatjies kry. En bulle storm as hulle die kleur rooi sien. Om die waarheid te sê, is nie een van hierdie feite waar nie. Hier is die regte feite. Olifante suig net water met 'n gedeelte van hulle slurp op en dan spuit hulle dit in hulle mond. Vleermuise gebruik meestal klank om te sê waarheen hulle moet gaan, maar hulle kan ook sien. Volstruise druk nie hulle koppe in die grond nie, maar hulle mag dalk neerslaan op die grond en maak of hulle dood is. En nee, jy sal nie vraatjies kry as jy aan 'n padda vat nie. Bulle sal die kleur rooi storm, maar so ook sal hulle die kleur blou en groen en pers en oranje en geel ook storm, as dit beweeg. Ons hoor partykeer goeters so gereeld, dat ons dit naderhand begin glo. Maar die ding is, hierdie wêreld en die duiwel wat so losloop daarin, hou daarvan om te lieg. Die duiwel sê goeters oor en oor soos, jy is nie belangrik nie, of niemand gee regtig om oor jou nie, jy is nie goed genoeg nie, en jy moet jou moeilike omstandighede alleen deurgaan. Moenie dit glo nie. Bewaar jouself deur God se waarhede, deur om elke dag die Bybel te lees. Jy sal sien hoe spesiaal jy is en hoe lief God jou het, en dat jy nooit alleen is nie. En dan sal jy nie in die versoeking kom om hierdie leuns wat die duiwel vir ons vertel, te glo nie. Wanneer jy voel dat die duiwel besig is om leuns in jou oor te kom fluister, gaan lees in die Bybel oor die waarhede wat God oor jou sê. God het jou en my gemaak en weet alles van ons af. God het vir my en vir jou so lief. En God sal my en jou nooit ooit alleen los nie.